En my naam is Marie Skeepers en julle luister na die program Skyn vir Jesus. Baie welkom by ons program vandag. Mag die woord vir julle tot seën wees en geniet die tydjie saam met my hierso. Kom ons bid net eers saam. Ons liefdevolle Vader Jesus, baie dankie. Dankie Jesus vir nog 'n geleentheid, nog 'n voorreg wat U vir ons gegee het om die woord te kan uitdra daar na buitentoe. Baie dankie Jesus vir die platform wat U vir ons geskep het om die woord te kan uitdra daar na buitentoe, dat die woord oral oor die wêreld versprei kan word en die mense U woord kan hoor. Dankie Jesus vir die voorreg dat ons U woord kan uitdra. Dankie dat ons U mag nog dien en volg. Dankie dat ons U mag vrylik dien, Jesus, en dat ons nie agtervolg mag word nie. Jesus, seën die boodskap wat uitgaan en mag dit vir iemand iets beteken. Ons loof en ons prys U en ons bid dit in Jesus se liefdevolle naam. Amen. Vandag gaan ons lees uit Matteus 6 uit en dit gaan oor die kwellings van die lewe. Ons lees Matteus 6 vers 19 en 20 en dan van 24 af tot 34 toe. Bergpredikasie, die skat in die hemel, die gesonde oog, die twee Here, die kwelling oor die lewe. Moenie vir julle skatte bymekaar maak op die aarde, waar mot en roes verniel en waar diewe inbreek en steel nie. Maar maak vir julle skatte bymekaar in die hemel, waar geen mot of roes verniel nie en waar diewe nie inbreek en steel nie. Vers 24. Niemand kan twee Here dien nie, want of hy sal die een haat en die ander een lief hê, of hy sal die een aanhang en die ander een verag. Julle kan nie God en Mammon dien nie. Daarom sê ek vir julle, moet julle nie kwel oor julle lewe, wat julle sal eet, wat julle sal drink nie, of julle liggaam, wat julle sal aantrek nie. Is die lewe nie meer werd as voedsel en die liggaam as klere nie? Kyk na die voëls van die hemel. Hulle saai nie en hulle maai nie en hulle bring nie by mekaar in skure nie. En tog voed julle hemelse Vader hulle. Hulle is julle nie baie meer werd as hulle nie? Wie tog onder julle kan julle kwel, deur om te kwel een el by sy lente voeg? En wat kwel julle oor klere?